die reën ophou. Het Noag hulle nog in die ark gebly terwyl hulle gewag het vir die water om te sak. Eendag toe stuur Noag 'n duif uit om 'n bietjie te gaan vlieg. Hey, toe kom die duif terug met 'n takkie met blare in sy bekkie. Toe weet Noag, die water het gesak. Hulle is veilig. Hulle kan maar uitklim. Terwyl hulle gewag het vir die water om te sak. Eendag toe stuur Noag 'n duif uit om 'n bietjie te gaan vlieg. Hey, toe kom die duif terug met 'n takkie met blare in sy bekkie. Toe weet Noag, die water het gesak. Hulle is veilig. Hulle kan maar uitklim. Yeeha!